Goeiemôre, dis 22 Julie vanmôre 2026. Lesing 69 van die Groot Johannes Evangelie boek 4. En ons is nog daar by die vergaderingkie op die berg, pikdonker buite, is seker al naby middernag, maar daar brand 'n lig wat Yeshua laat haal het in die middel van Afrika, 'n besondere lig waar hulle nou die mense geopende geestesoog kon gee. Yeshua het dit gebruik en ons het dit nou klaar behandel. Maar nou is almal wakker en Judas Iskariot is nog steeds besig met sy paradetjie. Kan dit nie iets anders doen nie. Hy sê nie altyd wat hy dink nie. Tipiese twee gesig, en daaruit gaan ons nou vanmôre leer om hierdie tipe mense te herken. Dis hoekom Yeshua hierdie goed opgeteken het. Ons gaan verder, hoofstuk 1, 2, 3, die teregwysing van Judas. Nou sê Judas Iskariot, as dit daarmee al so gesteld is, moet ek tog iets kan sê. Die meester het ander tog altyd geleentheid gegee om te praat oor en afstand te doen van hulle boosheid en verkeerdheid te uiter. As vreemdes hierdie guns kry, waarom moet dit dan vir my weerhou word? Terwyl ek tog by julle groep hoort en altyd vreugde en verdriet met julle gedeel het. Toe sê Bartolomeus uiteindelik, nou hierdie Bartolomeus is 'n baie stil ou. Ek dink in al 11 boeke wat ons hierdie goed in het hy miskien 1 of 2 keer gepraat. En nou het hy dit nodig om te praat. By vreemdes is die saak heeltemal anders. Hulle was meestal al van oudsher verkeerd opgevoed. Eintlik kon hulle daar niks aan doen dat hulle sleg en verkeerd was nie. Toe hulle egter die helder woord van die ewige waarheid verneem het, het dit in hulle begin borrel en kook en het hulle begin om hulle te ontdoen van die ou vuilheid en het rein geword. Maar jy, Judas, bevind jou al lank in die oorvloedige geestelike lig van die waarheid. En jy het vir die egtheid daarvan talle lewende bewyse in woorde en allerlei wonderwerke. Maar dit alles verontrus jou nie. Jy sou die graagste self wonders wou doen, om daarmee vir jouself, net soos die fariseërs in die tempel, soveel moontlik goud en silwer te verdien. Jy het vir jouself geen God nodig nie, behalwe een wat jou behoorlik baie geld sou besorg, waarmee jy dan op aarde ontsettend goed sou kon lewe, en waarmee jy uiteindelik, sonder om die lewenswaarhede vanuit Elohim wat jy hier gehoor het, in aanmerking te neem, behoorlik tot sterwens toe sou kon sondig. Nou hier is het weer eens die geval dat Bartolomeus word ook deur Yeshua se gees gelei, en dis eintlik Yeshua se woorde, en hy gee hulle die geleentheid om hom nou tereg te wys. As ons na 'n paar boeke gelede gaan, ek weet nie of dit in boek 2 of 3 was nie, het hierdie Judas saam met die ander 11 disciples, is hulle deur Yeshua uitgestuur na verskillende dorpe toe. En almal het wonderlik die evangelie verkondig, wonderwerke gedoen, genesings bewerk, en hulle het almal weer teruggekom na 'n paar weke se werk. Maar Judas Iskariot het gegaan en hy het die krag wat hy van Vader ontvang het deur Yeshua, het hy verkoop. Hy het gaan geld maak met die kragte van die Gees. En daarmee ook saam nou natuurlik vir hulle gepreek. En op 'n ander plek sê Yeshua dat hierdie Judas Iskariot is een van die beste predikers wat by hom was. 'n Ou wat net absoluut jy kan maar sê 'n talent gehad het om te kan praat. En daarmee saam het hy nou die geld verdien daarmee. En Vader het hom toe, of Yeshua het hom toe baie ernstig tereggewys, en hy was bietjie nikkerig daaroor, maar dit is sy manier
Dit is die wêreldmens se manier. Pas op vir enige mens wat geld maak uit die evangelie uit. Of dit nou is met tekens en wonders, of dit is met ander dinge wat hulle die mense mee nader trek en dan vir hulle op hulle geweten speel, dat hulle daarvoor moet geld betaal. Enige iets. Die evangelie is verniet vir ons gegee en moet verniet uitgedeel word. En al hierdie kollektes en goed is vir my totaal uit die bose uit. Nou kan 'n mens sê, ja maar, hoe gaan hulle bestaan? Vader sorg vir ons bestaan. Nie jy wat mense probeer ooreed en melk om jou salaris uit hulle uit te wurg nie. Dit is nie nodig nie. Wanneer jy geroep is, dan sal Vader vir jou sorg. Wanneer jy egter beroep is, soos wat hulle sê, dan moet jy vir jouself sorg. Maar dan is dit nie meer 'n geroepenheid nie, dan is dit presies wat hulle sê. Ek sê dit nie, hulle sê dit. Dan is dit 'n beroep. Of jy nou goed of sleg daarin is, dis 'n beroep. En in 'n beroep het jy 'n baas en jy kry 'n salaris. So jy's 'n werknemer van die organisasie wat jou laat beroep het. Dit is hoe dit werk. En hierdie, ons Iskariot is een van daai laasgenoemdes. Vers 3. En by die denkwyse van jou, het dit geen sin om jou innerlike bloot te lê nie, want dit kan jou nie verbeter nie, en dit bied ons geen moontlikheid om jou te verander, deur met woorde of dade 'n nuwe hart in jou te skep nie. As die almagtige woord van die Meester jou egter nie kan verander nie, wat kan ons mense dan nog as slotwoord daarby toevoeg? Gaan liewer na jou ou plek terug, en steur ons nie verder met jou onbeduidende pratery nie. Ek het klaar gepraat. Nou dit is waar, as die woord van Yeshua in die Bybel nie 'n mens kan verander nie, wat homself as leraar op hierdie aarde bevind. Ek praat nou nie van mense wat eintlik maar bitter min van die Bybel weet, die algemene mens. Ek praat van mense wat hulle self uitgee as leiers, leraars en mense onder hulle het wat hulle dan nou voorpredik. In die woord staan, Yeshua sê, ek woon nie in geboue deur my mense hande gemaak nie. Bedoelende dat jy hom nie vereer deur 'n kerkgebou ter ere van hom op te rig nie. Ons is hier in 'n gebou. Hoekom? Omdat dit te koud is daar buite. Dis hoekom. In die somer is dit te warm. 'n Gebou om te vergader is nie die kerk wat hy bedoel wanneer hy sê ek woon nie in plekke wat met mense hande gebou is nie. Verder gaan hy en hy sê, moet julle nie met die titel leermeester noem nie. Almal van hulle noem hulle met die titel leermeester. Eerwaarde. Hulle noem hulle self dominee, wat leermeester is. Pastor of pastoor, wat leermeester is en oppasser. Al hierdie goed is ons nie geregtig om te doen nie. Nou hoekom doen hulle dit? Nooit het Yeshua die Sabbat afgeskaf nie. Hoekom doen hulle dit nog steeds op 'n Sondag? Al die argumente wat hulle het, werk nie. Hoe kom hulle by 'n driekoppige God uit? Terwyl Yeshua nooit die godheid so voorgestel het nie. Die verste wat die drie dinge kom, wat een is liefde, wysheid en krag. Dis die drie eenheid, die ware drie eenheid, wat in een wese, Yeshua nou, beskikbaar is vir ons. En so kan ek seker vir nog 'n uur aangaan oor al die goed wat hierdie mense doen, wat weet is verkeerd. Maar die woord wat hulle elke dag beweer, hulle lees en ken, hulle moes dit seker geken het, want hulle daarom baie van hulle 7 jaar se studie agter die rug,
en 3 jaar daarvan oor in oorspronklike tale. En dan praat ons nie eens van die mees algemene nie. In hulle kweekskooljare en in hulle voorafgaande toe hulle tale gestudeer het hulle geweet wat staan in Exodus 3 toe Vader sy naam bekend maak aan Moses. Hy het nie gesê ek is die Here nie. Hy het sy naam geopenbaar, Jahwe, ek is wat ek is. En dieselfde met die Seun se naam. Ek het nou in die afgelope jaar het ek nou al 'n paar verhale gelees van moslems in die Midde-Ooste wat tot bekering kom, wat Joshua in 'n droom sien. En weet jy hoe stel Joshua homself voor aan hulle? As Joshua. En hulle, wat basies in die Islam geloof vasgevang was, het 'n daadwerklike bekering ervaar. En hulle getuig dat hulle nog nooit so 'n liefdevolle persoon ooit ontmoet het nie. In die gees, in 'n droom, in 'n gesig. En dan gewoonlik draai die hele familie ook saam, baie keer hele gemeentes. En tog hou ons mense vas aan die verdraaide naam, wat daar nêrens bewyse voor is dat dit sy naam was van die begin af nie. Nooit ooit sou Miriam en Josef, wat direkte lyn van Juda deur die stam van Dawid was, hulle kind met 'n Griekse afgodsnaam noem nie. Nooit nie. Net so min as wat ek my seun Sipho sou genoem het. Of Lerota, of wat ook al, my dogter. Dit word net nie gedoen nie. Mense wat in volke opgedeel is, bly die volke name vir hulle kinders noem, as hulle regtig lief is vir hulle volk. Deesdae is dit nou 'n bietjie minder, is nie meer so ernstig nie, maar in ons, toe ons nog klein was, het familiename baie getel. Veral 'n naam wat beteken, Jahwe verlos. Dis 'n pragtige naam, want dit is wat Joshua of Jehoshua of Yahweh beteken. Die ou profete getuig dat die naam Jahwe korrek is, want die naam Jahwe is in hulle name. Is nie Jesaja verniet nie, die ja is ek is. En in Hebreëus is Yahu, maar is nog steeds die tetragram. En so kry jy hom as hy voor is dit Jeho. Soos Nathan is Jehonatan, Jonathan. En as die Jahwe, die tetragram agter is, dis dit Netanyahu. Soos wat daai krimineel in Israel nou, die Jodeland, vir hom daai naam gekies het. Sy regte naam is Milekovski. Hy kom uit die ooste van Europa uit. Maar om die mens te bedrieg, het hy so 'n Bybelse naam gevat. Hy het nie 'n naam gevat van die Griekse mitologie nie. So ek noem dit maar net vir ons nuwe mense wat hier sit, wat dalk swaar sluk aan die name partykeer. Ons gaan verder. Na hierdie harde teregwysing wou Judas Iskariot weliswaar nog iets sê, maar Cornelius, hy is een van die Romeinse goewerneurs, sê aan hom, open jou mond eers weer as iemand jou daarom vra. Swyg andersins en steur die meester nie in sy werk nie. Wil jy egter tog volstrek iets sê? Gaan dan so ver moontlik die nabygeleë bos in en praat daar met die bome en struike. Hulle sal jou geen antwoord gee wat jou sou kon kwaad maak en uiteindelik selfs diep sou kon beledig nie. Of loop na benede na die see en praat daar met die visse. Die sal jou ook nie teenspreek nie. Want van dit wat hier gesê word en wat hier gebeur, begryp jy tog so goed as niks. En jou nikkerige domheid en jou egoïsme en hebsug, wat altyd opnuut daaruit ontstaan, steur ons in die vir ons so noodsaaklike, dieper beskouinge
van die groot lewenswaarhede vanuit Elohim, die meester oor alles. Na hierdie woorde verdwyn Judas Iskariot heeltemal na die agtergrond en sê geen woord meer nie, want vir Cornelius het hy groot respek, omdat hy die se ywer en gevoelens vir my en my leer maar al te goed ken. Toe die rus weer daardeur herstel was, sê ek aan almal, wie het aan hom sal steeds nog meer gegee word. Wie egter nie het nie, sal ook ontneem word wat hy uiteindelik gehad het. En in die kerke, ek was daar, het hulle hierdie vers altyd vergelyk met geld. Dat die rykes ryker sal word en die armes nog armer. Nee, hierdie is die mense wat liefde vir Vader het, wat dan insig ontvang vanuit hulle liefde. En as hulle dan baie het, dan gee hy vir hulle nog meer. Maar hierdie ene, wat hy die vers voor nou gebruik het, Judas Iskariot, wat niks liefde vir hom het nie, sal ook nog weggeneem word wat hy gehad het. Die bietjie wat hy gehad het, sal weggeneem word. Tot hy uiteindelik, en ons ken die geskiedenis, verraad gepleeg het, en Yeshua verraai het in die tuin van Eden, in die tuin van Getsemane, wat praat ek nou, waar hy Yeshua wou soen, want hy het vir hulle gesê, die een wat ek op die wang soen, dis hy, en Yeshua het dit geweet, en hy het dit nie toegelaat nie. En toe hulle nou vra vir Yeshua, is jy die een? Toe sê hy 'n interessante ding. Toe sê hy, ek is hy. En toe val daai wagte reg agteroor op die grond. Dit sal jy in die Bybel kry. Vir die krag van die naam ek is, wat hy uitgespreek het, as die ek is, aan vyandig gesinde, duivels besielde klomp soldate wat hom nou wou arresteer. En Petrus kap toe nog 'n oor af, wat Joshua terugsit en sê, nee, is nou nie tyd vir hiervoor nie, ek moet gaan. Dit is die pad wat ek moet loop. Toe julle het julle nou self daarvan oortuig, watter kwaad die hinker na wêreldse dinge en hebsug meebring. Behoed daarom julle harte so sorgvuldig moontlik daarvoor, want 'n hebsugtige hart kan onmoontlik iets van die geestelike dinge begryp, en kan ook nie en nooit volledig so ver kom, en dus meer verlig word, dat hy verstaan wat tot sy verlossing dien nie. Hebsug is 'n verskriklike lelike ding. Hebsug word gehanteer in die 10 gebooie. Jy mag nie begeer nie. Nie jou naaste se vrou nie, ook nie sy eiendom nie, ook nie eers sy werkers nie. En dit is iets wat algemeen in die wêreldse mense gemoed is hebsug. Hy wil alles hê wat die ander man het. En dit is 'n baie ernstige siekte onder die Afrikaner. Is om te wil hê wat die ander ou het, om nie die son oor hom te sien skyn nie. In plaas van bly te wees oor jou volksgenoot se sukses, wil jy kyk of jy nie daai sukses na jou toe kan trek nie. Kan jy nie van sy kliënte steel nie. Kan jy nie 'n besigheid iewers oopmaak dat jy sy besigheid kan afsny nie, en dat jy goedkoper as hy kan wegkom om hom onder te kry nie. Dit is 'n ernstige, hebsugtige eienskap in hierdie volk, wat ek nie weet hoe dit daar ingekom het nie, want ons volk was nie so nie. Ons volk was 'n volk wat in liefde met mekaar geleef het in die 18de eeu, en vir mekaar omgegee het, en saam gestaan het as die vyand hulle aanval, en altyd baie vriendelik was, en wat noem jy 'n volk wat mense altyd uitnooi, gasvry. Ons was 'n gasvrye volk, maar ongelukkig is dit nie meer so nie.
En so moet 'n mens hierdie mense identifiseer en bly weg van hulle. Van mense wat altyd alles wil hê en kry daai emosie in jouself ook tot rus. Want baie keer is daai emosie spring uit as jy 'n mooi ding sien van 'n ander man. Dan wil jy hom hê. Ons sien dit hier wanneer van hierdie rinnekende esels of perde hier inkom. En hulle kan hulle self nie hulle hande tuis hou met ander vrouens nie, ander man se vrouens nie. En hulle wil alles hê. En as hulle jou selfoon sien, dan wil hulle hom hê. En bewaar jou as jy daai ding vir 10 minute alleen laat. Dan sê hy weg. Weg. By my het dit gebeur hierdie afgelope week. Ek het, wat noem jy 'n tab in Afrikaans? Tablet. 'n Tablet. Het net vir 10 minute was hy voor in my motorfiets hom gevat want ek moes hom laat regmaak. Hy is weg. Is net weg. Nou ja, mag ek sê maar mag dit die persoon geluk bring en mag Vader hom dan vergeld vir dit wat hy dan daar uit gaan kry. Maar pas op vir die hinker na ander mense se goed. Dit is hierdie Judas Iskariot se groot probleem. Hy is 'n baie hebsugtige, wêreldagtige mens en hy het dit self getuig toe hy sê, ja, as 'n mens nou 'n paar geldjies kan maak, dan is dit ook goed so vir my met die evangelie, want ek is nou nie iemand wat vyandig gesind is teen goud en silwer nie. En dis gewoonlik die hinkering na geld wat die probleem is. Hoewel julle nou almal nou eers 'n geringe aantal dae by my is, het julle nou al moeilike sake verstaan. Die leerling is egter nou al byna 'n half jaar by my en was oog en oor getuie van alle moontlike wonderwerke en lesse en tog verstaan hy nie die waarheid nie. Die oorsaak daarvan lê in sy groot geldsug en dit kom daarvan omdat hy baie lui en traag is. Weereens kan ek dit net terugtrek na ons tyd nou, na kerkleiers wat jy met die waarheid hierdie woorde niks aan kan doen nie. Baie lidmate, as hulle dit hoor, mits hulle harte vol liefde is, gryp dit dadelik aan. Ek het nou in die afgelope week 'n paar getuienisse van mense gelees wat 'n mens se hart so bly maak. Wat sê dat hulle, toe hulle hierdie goed by ons kry, een vrou was al 5 jaar by Dogter van Sion, haar hele lewe het verander. Sy sit in 'n huis waar die man nog kerk toe gaan, maar sy jubel oor hierdie goed. Maar jy kan nie hierdie goed bring waar daar nog geldsug en hebsug is na geld nie. Veral nie waar jy die evangelie vir geld verkoop nie. Daar gaan die woord nie ingang vind nie. Want die woord van Yeshua kan net ingang vind by 'n hart wat vol onbaatsigtige liefde. Dit beteken om liefde verniet weg te gee, om niks bates daarvoor te kry nie. Dit is die verskil hoekom hulle hierdie dinge nie aanvaar nie. En dit is maar 'n moeilike ding om verby te kom, want as jy tog so ou kan kry vir die waarheid, 'n vis in Yeshua se dammetjie kan kry, dan het hy al daai mense wat hy op invloed uitoefen, kan hy draai. Maar dit geluk maar min. Ek het nog eintlik nie, ek het gedink ek het een, maar hy het maar weer weggeswem. 'n Mens wat regtig vlytig is, verdien daagliks maklik soveel as wat hy nodig het, en nog die nodige ekstra, wat hom op sy ou dag goed te pas sal kom. En ook al sou hy niks kon gespaar het nie, omdat hy graag uit sy surplus aan die armes en behoeftiges gegee het, dan sal daar tog vir sy ou dag gesorg word. Dit is 'n wet wat hy hier vir ons gee.
as jy die regte gesindheid het met die evangelie uitdra, dan sal daar genoeg vir jou wees en vir jou ou dag. As dit nie so is nie, dan is daar fout, dan moet 'n mens kyk daarna. Maar 'n lui mens hou van niks doen en wil 'n aangename lewe lei ten koste van sy vlytige medemense. Hy word daarom 'n leienaar, 'n bedrieër, 'n dief, om maar soveel skatte bymekaar te skraap sodat hy soos 'n koning kan lewe. En daar is seker nie beter voorbeelde as hierdie groot wêreldkerke waarin miljoene mense is, wat jy veral in Amerika sien nie. In die afgelope 7 maande is baie van hulle ontmasker. En dis presies wat hulle ontmasker is as leienaars, bedrieërs en diewe, om van die lidmate soveel as moontlik te vergaar en vir hulle eie doeleindes gebruik. Ek wil nie daarop ingaan nie, maar daar is ouens wat met huise bly wat 15-20 miljoen dollar is. En dit is 300 plus miljoen rand se huise. En dan spog hulle moet daaraan bly. Dan het hulle nog hierdie vliegtuie, wat noem jy 'n Learjet in Afrikaans? Spuitvliegtuie. Want hulle is sommer 'n paar. Want hy vlieg nie saam met die gepepel nie. Hy kan nie bekostig om 'n kiem op te tel in 'n gewone vliegtuig nie. En so die mense hulle gedra, tot hulle oogies uiteindelik oopgegaan het, en minstens 2 van hulle wat ek nou gevolg het ook met kinders gelok, met seentjies. Dit is gewoonlik loop hierdie goed saam, want dit is die duiwel wat een gaatjie kry om in te kom, stuur hy al sy geeste. Sorg dat jy wegbly van hulle wat net 1 lesing 'n week voorberei. Dit is luiaards. Dis al wat hulle doen. Lewer 1 lesing 'n week, miskien nog 'n biduur lesingkie, wat hulle in elk geval vir hulle gegee word, wat in boeke opgeskryf is. Hulle hoef dit nie eens uit te dink nie. 'n gewone mens moet in sy hart ingaan en vir Vader vra, waaruit moet hy praat en hoe moet hy daaroor praat? En dan gee hy dit vir jou. Deur die hebsug verduister hy sy siel egter in so 'n mate dat hy glad niks meer van iets suiwer geesteliks kan begryp nie. En ook al word hy deur die hoogste en suiwerste geestelike lig bestraal, soos hierdie woorde wat ons vanmôre lees, dan verander hy dit dadelik in sy selfsugtige, grofstoffelike geaardheid, en daarom sien hy ook weer niks anders as die stoffelike nie. So baie van hulle sit en hy hoor die waarheid, en hy sê, ja, ek het niks daarteen in te bring nie, maar ek kan nie daardie goed wat jy nou vir my sê, vir in die kerk verkondig nie. Ek kan nie, verloor ek my job. Nou wat het jy nou gekies? Is tog mos weer hebsig. Jy het 'n vaste, lekker job met 'n goeie inkomste gekies bo die waarheid. En dit het ek al ervaar, dat hulle niks daarteen in te bring het wat jy vir hom bring nie, maar hy sê ek kan dit nie verkondig nie. En dit is hartseer, want ons mag Yeshua se woord nooit verloon nie, want dit is om Yeshua te verloon of te ontken. Hoe die geestelike in materie verander, het julle gesien by die ontstaan van hierdie eselin wat nou nog hier voor julle wy. En ek hoef julle verder nie nog meer iets daaroor te verduidelik nie. Want wie van julle dit verstaan het dit dadelik en maklik begryp. Wie dit egter nie dadelik en maklik begryp het nie, sal dit ook nog lank nie volledig begryp en op hierdie wêreld glad nie. Vra julle almal dus self af hoe dit staan met julle begrip.
Wie dit het, het dit. Wie dit egter nie het nie, sal dit ook nog lank nie hê nie. En dit geld ook vir ek en jy wat hier vanmôre hierdie goed lees en wat dit nie wil glo nie, dan gaan jy dit ook glad nie kry nie. Dit sal net wegraak. Op 'n stadium sal jy nie eens meer onthou jy was in hierdie lesingssaal nie. Wie se siel geestelik is, kan die geestelike ook maklik verstaan. Wie se siel egter aan die materie hang, kan hierdie uiters rein en suiwer geestelike ook onmoontlik begryp. Wat vir ons vandag uiters toepaslik is. As jy 'n strewe na die geestelike het en dit kom deur jou liefde vir Vader en vir sy woord en vir jou naaste se nood en lyding en jy daadwerklik besig is om iets daaraan te doen volgens jou vermoë, al het jy nie 'n rand spaar in 'n maand om iemand te help nie, kan jy baie ander dinge doen om hulle te help. Jy kan vir hulle bid, jy kan hulle las verlig, jy kan klein dingetjies vir hulle doen om die lewe vir hulle makliker te maak, veral as dit 'n ou mens is. En jy kan net 'n goeie woord vir hulle altyd hê. En 'n glimlag op jou gesig en 'n vrolikheid van hart. Dit is al baie eienskappe waarvoor Vader jou gaan beloon. Waar 'n ander ryk man miskien 1 miljoen rand moet uitlê vir arm mense, het jy dit reg gekry om dieselfde net deur goed, vriendelik, sagge aard en vol gebed vir jou medemens te wees. Nou die volgende hoofstuk is nou natuurlik direk nodig, want Vader gee eintlik nou hier vir ons die oorsaak van Judas Iskariot se probleem. Hoekom het hy so geword? Hoofstuk 1, 2, 4 oor die opvoeding van kinders. Die man is verkeerd opgevoed en daarom het hy so gebly soos wat hy is. En daarom is dit so belangrik vir jou en my, ons wat ouers is, ons wat dalk nog kinders is, en ons wat nou al grootouers is, dat ons hierdie les wat nou gelees gaan word, dat ons dit nakom, en kyk waar ons foute gemaak het, en kyk of ons nie nog, die ou boompie nog kan buig, voordat hy te oud word nie. Maar hier is dinge hierin wat ons moet na luister. Joshua praat, daar moet weliswaar onderlinge verskille tussen die mense wees, maar niemand word wat sy siel betref, so sleg toegerus in hierdie wêreld geplaas, dat hy heeltemal materie sou moes word nie. Want nie een mens se siel kom in die liggaam sonder 'n vrye wil en 'n eie intelligensie nie. Daar is ander norme wat Vader gebruik wanneer kinders gestremd gebore word, wanneer hulle gestremde verstand het. Dan geld daar ander reëls vir hulle. En hulle het dit eintlik makliker. Maar hier waar elke mens 'n intelligensie, 'n basiese intelligensie het en 'n vrye wil het jy altyd, daar is niemand te verskoon om nie te doen wat hy nou vir ons gaan sê nie. Die belangrikste rede vir die bederf van mense siele lê hoofsaaklik in die aanvanklike opvoeding wat gewoonlik op apeliefde berus. Dit is daai opvoeding van jou babietjie van geboorte af tot ongeveer so 6-7 jaar. En ek sien so baie hierdie apeliefde. Jy sien nie 'n liefde wat insig, wysheid en waarheid bevat nie. En dit is maar net basiese behoeftes wat voldoen word, en as die kind skree en sy eie wil hê, dan word dit vir hulle toegelaat. Terwyl berisping en strengheid ook deel van 'n moeder
se opvoeding is, wat sy aan haar kind moet gee. Die mense laat die boompie groei, soos wat dit groei, en dra deur misplaaste verwennery, dis bederwery. Nog alles moontlik daartoe by om die stam maar regtig krom te laat groei. Is die stam egter eenmaal verhard, dan help alle pogings tot regbuig by gewoonlik min of niks meer nie. 'n eenmaal krom gegroeide siel sal selde of ooit weer 'n heeltemal reguit stam word. So nou het ons ook 'n bietjie meer insig oor Judas Iskariot se krom gegroeide siel. Dis hoekom hy so heeltemal 'n verwarde mens is. Dit kom al van kindskap af. Buig daarom al julle kinders reg tydens hulle jeug, waarin hulle maklik te lei is. Dan sal daar weldra nog maar sporadies so erg materialistiese siel te vind wees, wat die geestelike nie sou kon begryp nie, en hom nie maklik sou voeg na die regte daad op die paaie van die ware goddelike lewensorde nie. Dink goed daaraan, want daarom het ek julle die liggaamlik omhulwording van 'n siel in die moedersliggaam getoon. 'n Kind is tot aan die 7de jaar altyd nog veel meer dier as mens. Want wat by die kind mens is, lê meestal nog in diepe slaap versonke, bedoelend die siel en gees. Omdat 'n kind dus veel meer dier is as mens, het hy ook maar net baie dierlike en daarby uiters min werklike menslike behoeftes. En ons weet dit, 'n kind wil lekker eet, hy wil by sy ouers wees en hy wil slaap en opstaan en speel. Dis basiese behoeftes wat hy het. Eers hier na 7 jaar begin die siel effens te ontwaak en al hoe meer. En 'n godsbesef kom daar en 'n besef van waardering en eer jou vader en jou moeder. Maar as daai voorafgaande jare gekenmerk was deur verwennery en bederf, dan sal hy kind nie sy ouers respekteer nie. En dit is die gevaar van 'n kind. As ma en pa, of net pa nie gerespekteer word nie, respekteer hy geen ander mens nie. Nie sy onderwyser nie sy maatjies nie, niks nie. En so gaan dit net al hoe erger soos wat hy groter word. Gee hulle slegs die nodigste. Maak hulle vroegtydig gewoond aan die ontbering van alle dinge. Nie vir hom alles gee wat sy oë sien nie. Prys die brawes nooit te oordrewe nie. Wees egter ook nie te hard teenoor diegene wat minder begaafd en braaf is nie. Maar behandel hulle met ware liefde en geduld. Laat hulle oefen in allerlei goeie en nuttige dinge. En maak die kind, alles hy hoe goed en braaf, nooit ydel of egoïsties nie. En laat hy homself nooit oorskat nie. Ook moet mens kinders, veral as hulle mooi is, nooit deur mooi en duur klere, nog ydeler en trotser maak as wat hulle al reeds van nature is nie. Mens moet hulle suiwer hou, egter nooit 'n soort huisgooitjie daarvan maak nie. Dan sal mens hulle vanaf die geboorte reeds op die weg bring, wat hulle in hulle rypere jeug daar sal bring waar julle almal nou eers deur my gekom het. Baie waar woorde, in hierdie paragraaf kan ons maar oor en oor lees. En hier wil ek juist praat met ons oumas en oupas. Pasop vir te groot verwennery van kinders, kleinkinders. Pasop om heeltyd vir die kind te sê, jy's mooi, en jy's so sterk vir die seentjies, en jy gaan daai ene so slaan en daai een so slaan. Dit vorm, en dan wil hy later almal slaan. En dan het jy aandeel in die kweek van 'n boelie. Wat ons almal weet is altyd oral op die speelgrond in skole. Besop vir skoonheids wat noem jy dit? Kompetisies. Ek sien al kinders van 5 jaar, dogtertjies,
wat skoonheidskompetisies ingeskryf word deur hulle ouers. Dit wek 'n absolute hoogmoed, ydelle gees by daai kind, wat bybly tot haar dogterstadium en haar grootmensstadium. En jy kan baie min met so ydel geworde dogter doen. Ek praat van geestelik. Die maagd sal kuis en sedig die staat van eerbare moeder bereik. En die jongeling sal met 'n siel wat tot die van 'n man ryp geword het, en 'n helder gees daarin het, man word en 'n seën wees vir sy mense en vir die aarde en al haar skepsele. Maar as jy te veel toegee aan die dierlike liste en hartstogte van jou kinders, sal jy daarmee ook vir alle ondeugde 'n nuwe en breë poort oopmaak, waardeur hulle in groot menigtes onheilbringend hierdie wêreld sal binnendring. En as hulle eenmal daar is, sal julle te vergeefs met allerlei wapens teen hulle in stryd wees, en niks uitrig teen hulle mag en groot geweld nie. Versorg daarom die boompies, sodat hulle reëlreg hemelwaarts groei, en suiwer hulle sorgvuldig van alle wille vergroeiing. Want as die bome eenmaal groot en sterk geword het, en hulle stam lelike kronkels het, want ontstaan het deur die slegte winde, dan sal julle dit ondanks al julle kraginspanninge nie weer reguit kan buig nie. Voorheen het julle die klompe van vuurtonge voor julle gesien, in die losvrye toestand van hulle siele deeltjies, was nog lank nie vasgelê dat daaruit sou juis 'n eselin moet ontstaan nie. Eers na die daaropvolgende bevel van die engel, het die fundamentele dele begin om hulle sodanig tot 'n organisme te verenig, dat die vorm wat uiteindelik nodig was vir die wese van 'n esel, daaruit tevoorskyn moes kom. Maar nou dat die esel heeltemal volledig daar staan, is verandering na 'n ander dier byna nie meer moontlik nie. Dit is weliswaar niks by Elohim, of daar is weliswaar niks by Elohim onmoontlik nie. Maar dan sou hierdie esel tog eers heeltemal ontbind moes word, en alle grondeienskappe sou hulle tot 'n heel ander organisme moes saamvoeg, met aanneming van nuwe karakteristieke eienskappe, en afstoting van talle wat nou die wesel van 'n esel bepaal. Dit sou egter tog sekerlik honderde kere meer moeite en werk wees, as om uit die oergedagte in die regte verhoudings 'n algeheel nuwe wese te skep, wat nog nooit vroeër hierdie aardbodem betree het nie. So kan ook gemaklik van 'n kind alles gemaak word, terwyl 'n man of grysaard min of niks meer sal aanneem nie. En soos wat Vader die skepping van hierdie eselin beskryf, so is die ouer paar ook besig om hierdie kindjie wat nou net gebore is, en wat nog maklik gevorm kan word. Jy kan hom vorm in 'n duiwel, of jy kan hom vorm in 'n engel. En dit is jy as ouer wat dit doen. Jy is verantwoordelik. En eendag as jy dood is en jy's aan die ander kant, sal jy dan ook verantwoordelikheid moet aflê vir kinders wat in die ergste gevalle in tronke opeindig, weens al die dinge wat hulle aangevang het, omdat hulle nie 'n behoorlike opvoeding gekry het om ander mense se goed te respekteer nie. So dis 'n baie belangrike les hierdie, en met baie mooi voorbeelde. Probeer so 'n verwende kind reg kry in sy skooljare, selfs in die laerskool. Ons het hier skool gehad. Ongelukkig nie meer moontlik om die skool nog aan te gegaan het nie. Maar ons het sulke verwende kinders daar gekry. Jy kan met hom niks maak, niks. Hulle is stout verby, en hulle is nog in die laerskool. Dan is die dinge van die seksuele heeltyd op hulle mond, en hulle is heeltyd daarmee besig.
Ons vind dit nou ook by skole waar ons kleinkinders gaan. Dis al waaroor hulle praat. En is kindertjies, 12, 13 jaar oud. Dis die wêreld waarin ons boompies nou staan. En daai is nie meer boompies met wie hulle moet omgang hê nie, of wie hulle mee saam langs in die skoolbanke sit nie. Hulle is onkruid, want hulle is soos onkruid grootgemaak. En hulle het niks anderste as al die ondeugde. En nou moet jy nog steeds jou kind so sterk opvoed in die geestelike, dat hulle hierdie goed, alhoewel dit basies elke dag in hulle teenwoordigheid bespreek word, dat hulle nog steeds, soos hy hier sê, 'n maagd sal kuis en sedig die staat van eerbare moeder bereik. En dit is hoekom ouers en ook grootouers baie ernstig daar betrokke moet wees. Moet hulle nie alleen los nie. Besop ook vir die seuns, al die dinge wat daar gebeur op die skoolgronde veral, maak van hulle anderste as wat jy graag van hom wou gemaak het. 'n Man wat 'n seën vir die mense van die aarde sal wees. Dit is waarna ons moet oplet. Wees daarom voor alles bedag op 'n korrekte en goeie opvoeding van julle kinders. Dan sal julle hierdie volle evangelie van my maklik aan die nuwe volke kan verkondig. En die goeie saad sal ook op 'n goeie en suiwer bodem val en 'n 100voudige oes lewer. As julle egter julle kinders laat groot word soos die ape hulle jonges, dan sal hulle as onkruid julle dieselfde laat oes as wat ouers van aapkinders oes. Wat die ouers versamel, verbruik en verniel hulle kinders moedswillig. En as die ouers hulle van hulle ewelddade wil afhou, wys die liewe jonges dadelik hulle skerp tande en verjaag hulle die ouers. En hoeveel keer het ons dit nie al gesien nie? Dat hierdie verkeerd opgevoede kinders is so erg dat die ouers vir hulle bang is. Dan is hulle nog in hulle tienerjare, 12, 13, 14. Die ouers is doodbang vir hulle. Net soos wat hy sê, hulle wys hulle tande. Wil julle nou afsluit met so 'n klein verhaaltjie, ons het nog so 'n bietjie minute. Dit is net, toe my kinders nou in die laerskool was, toe hulle nou daar inkom, toe word vir hulle vertel, julle ouers kan julle nie meer slaan nie, julle kan dadelik polisiestasie toe gaan en hulle aankla. En ons seun het ook dit probeer met sy ma. Hy terugkom, toe sê hy het iets gedoen, sê jy slaan my nie, ek gaan polisiestasie toe. En hy spring in die badkamer en hy kruip daar weg vir haar. En uiteindelik toe hy uitkom, toe kry hy nou sy afgedankste loosing wat hy moes gekry het. En dit het hom heeltemal genees. So hulle probeer, jy moenie 'n fout maak nie, alle kinders gaan probeer. Maar jy as ouer is die gesagsfiguur in sy omgewing. En jy moet daai gesag uitleef. En vandag kan ek sê, ek kan nie gelukkiger wees met die seun wat ek het. Amen. So, daai pak slaag op sy tyd werk. Hy het vir my gewerk. Ek het nie een pak slaag gekry nie. Ek het baie keer meer pak slaag as kos gekry. En as ek vandag terugdink, dan sê ek ja, jy het dit nodig gehad. Want dit het jou in die regte pad gebring. Baie dankie, dan sal ons môre verder gaan.